Welkom by hierdie voorlesing van Sterre is vir altyd, die eerste in die reeks oor die Barnard meisies. Geskryf en voorgeles deur Sofia Kap, uitgegee deur Boekdiva Uitgewers. Hoofstuk 24. Dankie mamma, dit was heerlik. 'n Hand vou van agter om haar wang waar sy by die etenstafel sit en sy voel hoe daar 'n soen op haar kroontjie beland. Die heel lekkerste is om jou weer by die huis te hê. Kom jy my help opruim in die kombuis? Iewers vandaan kry sy 'n glimlag uitgekrap wat sy op haar gesig kan plak. OK. Jy kan vandag alleen help, sê Eleanor toe sy opstaan. Terwyl jy in Parys gekatamaai het, moes ons help. Dis hierdie hele week jou beurt alleen. Dit klink so baie na die Eleanor van hulle kinderjare dat sy dit regkry om die glimlag opreg te maak. Het jy gehelp? Of het jy weer instruksies uitgedeel terwyl Marie en Annie gewerk het? Eleanor gee haar 'n verontwaardigde kyk. Marie het nooit fokol nie niks in die kombuis gedoen nie. Sy het by die tafel gesit en haar naels gevuil, terwyl sy vir haarself in die oonvenster gekyk het. Ek het gehelp, protesteer Marie. Wanneer? Een Woensdag aand in 2004, vra Annie sarkasties. Hoe sal jy weet? Jy het in 2004 skaars jou eie gat afgevee, skiet Marie terug. Meisies, keer haar ma ook oudergewoonte. Kan ons ten minste aan my tafel die peper in die kos en uit die taal hou? Sorry mamma, sê Eleanor werktuiglik, soos een wat dit 20 keer per dag sê. Engels of Afrikaans nie albei gelyk nie, vermaan haar pa net so werktuiglik. Diep in haar is daar 'n klein vonkie. Hierdie mense, hierdie klein kring waarin die alledaagse heen en weerdery oor 'n etenstafel spreek van 'n geskiedenis van saamwees en omgee, is die een plek waar hierdie yskoue in haar dalk sal kan ontdooi, sodat sy weer sal kan voel. Iets in haar is dood, Vrydag aand, toe sy by Max se woonstel uitgeloop het. Sy was voorbereid op rou, seer, op onhoudbare, verpletterende leed, maar al wat daar was niks. Sy het die ganse Saterdag in die geleende woonstel in Parys op die bank gesit en in die niet gestaar. Sy is lughawe toe soos 'n outomaat. Sy het Suid-Afrika toe gevlieg soos 'n outomaat en sy het in Suid-Afrika aangekom en op die lughawe in Eleanor se arms ingeloop en net daar gestaan, sonder om 'n woord te sê. Haar oudste suster het haar huis toe geneem, ook sonder om te praat, waarskynlik die eerste keer in mens se jeugenis, en by die huis het die res van haar gesin haar verwelkom, sonder om vrae te vra. Dit alleen was al vir haar 'n aanduiding van hoe diep hulle kommer gelê het. Normaalweg sou hulle haar met vrae bestook het en elke besonderheid van die week uit haar gewurg het, maar hierdie keer het hulle haar uitgelos. Gisteraand het Eleanor haar in die bed geboender met 'n rooibos tee en 'n slaappil, en toe sy vanoggend wakker word met die laaste herfsson en die gewig van die honde op haar bed, kon sy ten minste haar oë knip en asemhaal met die wete dat sy in 'n veilige ruimte is. Maar daar is in haar 'n enorme leegte, 'n afwesigheid wat sy geen idee het hoe om te vul nie. Dis 'n verlies wat strek en nêrens kant of wal of horison het nie en haar laat voel asof sy van die aarde losgeraak het. As sy kon huil, sou dit dalk help. Maar sy is so leeg, daar is nie eers trane in haar oor nie. Hier, Janie, gee aan die borde. Sy draai in die rigting van die stem, sien haar ma by die skottelgoedmasjien staan met uitgestrekte hande. Jammer, ek gaan gou die res haal. Haar ma vang haar met 'n hand om die pols, staan so met haar. Jy weet jy kan vir my enigiets vertel, nê? Nee? Die leegheid raak nog wyer. Ja, mamma. Haar ma laat nie los nie. Jy was nog altyd die kind wat die langste moes wag vir woorde. Ek weet jy het tyd nodig, meer as die ander, maar jy weet ook jy moet praat, nê? Nee? Ek hoef nie die besonderhede te hoor nie, maar ek moet weet jy's okay. Ja, mamma. Steeds die hand om haar pols, effens 'n huiwering, dan sê Vivian, Janie,
Van al die dinge waarvoor 'n ma vrees, is die ergste dat haar kinders iets gaan beleef wat sy nie kan regmaak nie. Is dit waar jy is? Iets klief deur haar, so vlijmskerp dat sy na haar asem snak. Maar dan is die doodsheid weer terug, genadiglik. Ek weet nie, ek was nog nooit hier nie. Haar ma se oë skiet vol trane en sy trek haar teen haar vas, staan so met haar woordeloos. Dit troos. Dit maak nie reg nie, dit maak niks voller nie, maar dit troos. Toe Vivian haar laat gaan, is haar ma weer onder beheer. Ons is hier vir jou, wat dit ook al is waarmee jy worstel. Dankie, mamma. Ek gaan met die honde stap, kom jy saam, Jan? Sy kyk na haar pa wat reeds met die leibande in sy hand tussen die bondel wriemelende lywe staan. Glimlag oor die bynaam uit haar kinderjare. Vir hom was sy altyd Jan, genoem na Jan Smuts, die boeregeneraal, met wie hy haar ma treiter. Sy herken dadelik die uitnodiging vir wat dit is. Soos haar ma se opdrag om haar in die kombuis te kom help, is dit 'n poging van haar pa om haar alleen te kry. Sy weet dit kom uit 'n plek van omgee en bekommernis, en sy wens dit was vir haar moontlik om dit vir hulle makliker te maak. Maar sy kan nie, daar is net eenvoudig niks. Nietemin, die honde is eintlik hare, soos hy haar so dikwels herinner, en dis eintlik haar werk om met hulle te gaan stap. Hulle stap soos gewoonlik tot by die park aan die einde van die stil kuldesak, terwyl die honde aan hulle harnasse vooruit beur. Sy wil eers die roete kies wat hulle altyd stap, om die dam en al met die eikelaning, maar haar pa beduie na die paadjie teen die berg op. Kom ons neem vandag die lang pad. OK. Dis 'n stywe klim en teen die tyd dat hulle bo by die gelykte kom waar 'n bankie 'n mooi uitsig oor Constantia bied, is sy en die honde uit asem. Kom sit vir 'n oomblik, sê haar pa en gee vir haar sy waterbottel aan. Die honde kry ook 'n bak met water en gaan lê dan langs die bankie met ribbekaste wat hyg en pink tonge wat uithang. Lank sit hulle so, dan vra Pieter gelykmatig, moet ek hom laat uithaal? Want jy weet ek sal. Sy glimlag, lig haar pa se arm op en drapeer dit om haar skouers. Dankie, maar nee, dit is nie sy skuld nie. Die blou oë waaruit dieselfde vlijmskerp intellek straal as wat Eleanor by hom geërf het, los haar nie. Nou wie se skuld is dit? Niemand se nie, dis net een van daai dinge, eindig sy flou. As sy gehoop het dit gaan die saak afhandel, het sy dit mis. Eleanor het haar Belgiese Malinois geaardheid ook by hom geërf. Een van wat se dinge? Een van daai dinge wat nie gaan werk nie. O, uit die skrale paar fotootjies wat jy aangestuur het dit nie gelyk asof dit nie werk nie. Sy sug, sluit haar oë en laat haar kop op sy skouer rus. Dit sou nie aanhou werk het nie. Hoekom sou dit nie aanhou werk het nie? Dit was 'n vakansieromanse, pappa. Ek kan 'n week lank saam met hom toeristerige goed in Parys doen, maar ek kan nie op die lang duur. Ek kan nie die soort vrou wees wat hy wil hê nie. Weer daardie vlijm, effe langer, die keer, en seerder. Haar pa is lank stil, dan sê hy, jy weet, jy is my meisiekind wat die meeste na julle ma aard. Ek is ontsettend lief vir julle albei, maar julle dink met julle harte eerder as julle koppe. Dit klink vir my na 'n emosionele besluit hierdie, een wat jy op gevoel geneem het eerder as met jou gesonde verstand. Ironies genoeg was dit nou die een geleentheid waar ek wel met my kop gedink het. My gesonde verstand sê vir my ek sal nooit 'n man soos hy tevrede kan hou nie. Hoekom nie? Papa, sy sit regop, lig haar hande magteloos, laat val hulle weer na haar skoot. Julle weet wie en wat hy is. Soos wat ek Eleanor ken, het sy in die week meer inligting oor hom ingesamel as die FBI. Wie is ek? Wat het ek in 28 jaar bereik? Nog nie eers 'n plan vir my eie toekoms nie. Toe hy my vra wat ek wil word, as ek kan kies, het ek gesê, my ma. Wat is fout daarmee? Niks, maar ek is nie mamma nie.
Sy is mooi en slim en talentvol en al het sy gekies om by die huis te bly sodat sy pappa se loopbaan kon ondersteun, het dit haar niks minder gemaak nie. Sy het nie met niks begin soos ek nie. Haar pa sit so, maar sy kan die verstramming in sy lyf voel. Uiteindelik neem hy sy arm om haar skouers weg en leun vorentoe met sy hande tussen sy knieë in een gewring. Die kneukels raak spierwit en sy kan sien hoe die kaak bult. Sy ken hom goed genoeg om die tekens reg te lees. Ek is jammer, ek het nie bedoel om pappa kwaad te maak nie. Dit neem 'n rukkie, maar hy sit uiteindelik terug. Ek is nie kwaad nie. Wel, ek is nie vir jou kwaad nie. Ek is kwaad vir myself dat ek by julle die indruk geskep het dat julle ma se rol is om my loopbaan te ondersteun. Wel, sy het. Pieter Barnard kyk lank na haar. Nee, Janie, dit het in ons huwelik nooit oor my lewe en my werk gegaan nie. Dit het altyd oor haar lewe gegaan. Sy het nie die lewe gehad wat sy het sodat ek kon werk nie. Ek het gewerk sodat sy die lewe kon hê wat sy het. Sy wou 'n huis gehad het waar sy kon tuin maak en kos maak en kinders grootmaak en wat ek ook al gedoen het, het ek vir haar gedoen. Want sonder haar en later julle by, sou nie 'n enkele dag van my lewe enige sin gemaak het nie. Die woorde, toe dit kom, swiep deur haar soos 'n panga. Dis nie genoeg vir Max nie, pappa. Ek is nie genoeg vir hom nie. Hy sit haar lank en aankyk, asof hy verder wil argumenteer, maar hy skud uiteindelik net sy kop en trek haar in sy omhelsing in. Lank sit hulle so met sy arms om haar en haar gesig in sy grove trui gedruk. Dis sy wat uiteindelik terugtrek. Ons moet gaan, die honde moet kos kry. Liefkind, nee pappa, daar's niks verder te sê nie. Op die oomblik help dit om net die klein dingetjies te doen wat 'n mens elke dag moet doen en dit help om by julle en by die huis te wees. Ek weet ek gaan op 'n kol uit hierdie kokon moet kom, maar op die oomblik is dit wat ek het en dis al hoekom ek oorleef. Skus, Bashful, skuif net so 'n bietjie op dat ek in die bed kan klim. Die wit pitty mengsel met die pink vel en geknakte stert steun dramaties, maar skuif darm haar lyf 3 cm sodat Janie die beddegoed onder haar uitgetrek kan kry. Sneesie, waar moet ek my voete sit? Beweeg. Al wat sy by die hygende Maltees met die wêreld se grootste verskeidenheid allergieë kry, is 'n uitgerekte sug, en sy moet uiteindelik met haar bene weerskante van haar lê, net om in die bed te kom. Happy, die 3-been half collie, hop oudergewoonte tot langs haar sodat sy pens kan krap, en Grumpy met die een oog en die mislike persoonlikheid kom uit sy plek as oudste en eerste inwoner van huis Lendelam, soos Eleanor na haar kamer verwys, op deur hom in haar arm tuis te maak. Hier, Dopie, roep sy en tik ritmies met haar handpalm op die duwy, sodat die oorgewig worshond haar pad oor die beddegoed kan vind. Dopie is die enigste opregte hond tussen die spul, maar het aanwysings vir alles in die lewe nodig, nadat verkeerde medikasie in haar klein hondjie daar haar doof en feitelik blind gelaat het. Skus vir die name, sê sy, toe die lywe uiteindelik hulle lê gekry het. Dis julle ongenaakbare oudste suster wat so wreed is. Die woorde is skaars uit haar mond toe daar 'n harde klop aan haar kamerdeur opklink en die deur oop swaai, sonder dat enige iemand vir haar antwoord wag. Janie, kyk bietjie hier. Ek het foto's op Facebook gekry van Vrydag aand se opera gala by die Garnier. Ek kan sweer dis jy, maar met die ongewone haarstyl en die gesig weggedraai is dit moeilik om seker te wees. Is dit jy? Kyk bietjie hier. Skuif op, doofus. Dopie, korrigeer sy maar die werktuiglik, wat nooit die honde se name reg kry nie. Whatever. Jy's vragtig net betyds by daai hondeplek weg. Daar's nie eens plek vir 'n donderse chihuahua op hierdie bed nie. Janie trek die arme Dopie uit die pad sodat Marie, reeds in haar seksie slaapklere en by passende japon, langs haar op die bed kan kom sit en die foon na haar toe kan uithou. Annie, in 'n blommetjies nagrok, kom ongenooid aan die ander kant van die bed sit om saam te kyk, maar hou 'n versigtige 10 cm se spasie tussen haar en Grumpy, wat haar met sy een werkende oog aangluur en sy een werkende tand vir haar wys. Eleanor in 'n elegante swart satijn slaappak kom sit ook op die voetenend van die bed,
maar gooi dadelik 'n kombers oor Sneezy en beveel streng: "Haal net asseblief in 'n ander rigting asem en moenie hare verloor terwyl ek hier sit nie. Janie, kyk op Marie se foon, is dit jy?" Janie sug. Sy wou eintlik vanaand hier tussen die troostende hondelywe lê, sodat sy kan herstel van vanmiddag se gesprek met haar pa, waarin die genadige gevoelloosheid van die afgelope paar dae baie dun geraak het. Maar haar susters het kennelik besluit die grasie wat hulle haar die afgelope 24 uur gegee het, is nou op. Hulle soek antwoorde en hulle soek dit nou. Sy neem die foon by Marie. Kyk na die foto. Sien die elegante vrou met die swart fluweelrok, die lyn van die nek wat so mooi afgewys word deur die opgekamde hare, die vonk van diamante aan haar ore, die hand wat so vol vertroue op die donker mou van die aanpak rus. Sy wou nie, het hard gewerk om nie haar oë te laat beweeg na die gesig nie, maar dis te vergeefs. Haar oë, weet sy nou, gaan vir die res van haar lewe na daardie gesig soek. Dis alles daar, die bekende gelaatstrekke, die sterk kaak, die glimlag om die mooi mond, en die hitte in daardie donker oë wat so stip op haar fokus, daar en hartverskeurend dierbaar. Die klopping van vanmiddag raak 'n hammering. Sy voel hoe dit in haar weer galm, hoe die verpletterende wete deur haar are, haar weefsel, haar brein begin puls, dat sy alles wat sy van die toekoms wou gehad het, in een afgryslike oomblik verloor het. Dit is jy. Ek wou mos sê ek herken jou, al is jy uit daardie al ewige jeans en T-hemde van jou. Maar waar kry jy toe die Crispy en die Manolos? Die rok en die skoene, voeg Marie ongeduldig by, toe sy nie dadelik antwoord nie. Ag nee, Janie, jy moet darm 'n slag onder daai klip van jou uitkom. Dis Manolo Blahnik se splinter nuwe reeks. Ek het gesien Vanessa Khan het dit verlede week in Milaan vir hulle gemodelleer. Vergeet die klere. Vertel my liewer meer van die oorbelle. Dit lyk na Bergman en Lavoisier. As dit is, het dit meer gekos as al die huise in ons straat. Dis Eleanor, pragmaties soos altyd. Is dit egte goed, Janie? Ek weet nie, ek neem so aan. Haar stem raak al hoe grower en sy moet sluk. Hy het gesê hy het dit laat maak. Ek was nie by nie, hy het my gestuur vir 'n make-over en vir klere vir die opera. Marie frons. Jy was vir 'n make-over? In Parys? Waar jy uitgestap het met ontwerpersklere en ontwerpersgrimering, sodat jy opera toe kon gaan saam met 'n man wat lyk asof hy jou soos 'n draairoomys wil oplek? Hoekom lyk jy asof jy daaroor wil jank? Die klopping raak 'n branding, lek soos vlamme aan haar binnegoed. Want dit was nie genoeg nie. Wat was nie genoeg nie? Ek was nie genoeg nie. Sy kyk haar suster aan, wat selfs op pad bed toe lyk asof sy pas uit Wouk gestap het. Ek weet jy gaan nie verstaan nie, maar dit was presies wat ek nodig gehad het om dinge te beëindig. Dit laat Annie terugtrek en haar aangaap. Jy het dinge beëindig? Met 'n man wat so na jou kyk? Hoekom? Want daar kan niks van kom nie. Eleanor was reg, ons is wêrelde uitmekaar. Toe ek net 'n toerist in Parys was en 'n gas op vir my deur Rousseau, het die verskille nie vir hom saak gemaak nie. Maar toe ek moes deel word van sy lewe in Parys, het dit. Daai kyk wat julle op die foto sien is vir die meisie met die rok en die skoene en die oorbelle, nie vir my nie. En die waarheid is, ek wil nie daai meisie wees nie. Ek het in Parys aangekom en myself gevind. Ek het aanvaar wie ek is en hoe ek is, en dit is vir my genoeg. Ek wil opera toe gaan vir die musiek, en die ervaring, en die passie, en ek wil kan chunk oor Violetta wat alles moet prys gee, en saam met die Parysenaars hulle voete stamp, en my nie bekommer oor of my mascara gesmeer het, en of ek in die pause in Isabella gaan vasloop, en moet wonder of diamant oorbelle 'n soort afskeidsgeskenk is wat ek te naïef was om te snap nie. Daar is 'n doodse stilte in die kamer. Dan sien sy hoe Eleanor stadig terugsit teen die voetenend van die bed en haar arms vou soos 'n springbokslot op 'n spanfoto. Janet, begin voor. Vertel en vertel alles.
die waarheid, die hele waarheid en niks anders as die waarheid nie. Ek vermoed hier is iewers 'n tamaie slang in die gras, maar jy het die gras so de mekaar gekrap, geen God of Gees weet waarom vir hom te soek nie. Geen slang nie, net die realiteit. Mamba, pikswart, met 'n hele nes vol eiers wat net wag om uit te broei, praat. Sy skud haar kop fatalisties. Met Eleanor het 'n mens twee keuses. Jy kan dadelik ingee, of jy kan 'n intimidasieveldtog deurloop en dan ingee. Daarom vertel sy alles. Van die middag op die lughawe toe Eddie haar in die steek gelaat het, van die nag op die vlug en die aankoms in Parys, van daardie briljante eerste dag en die briljante stad en van al die briljante dae wat daarop gevolg het, van die kos en die kuns en Vincent se sterre, van Rose en Rodin en Vermeer de Rousseau waar die onreg van die verlede reggestel is, en van die eienaardige droom en die onverklaarbare band wat sy gevoel het met die merkwaardige vrou wat Max gemaak het wat hy is, van die wrede terugkeer na die werklikheid op die trein, van die oggend in die salon toe sy herinner is aan wie sy eintlik is, en die middagse gesprek met Nina, van die oorbelle en die opera, en Claude en Isabella, en die oomblik in die stilvolle, sienlose woonstel, toe Max haar grootste vrees bevestig het en die wêreld onder haar pad gegee het. En hier is ek, terug waar ek begin het, voor my vuurherd waar ek hoort. Probeer sy op laas 'n bietjie humor in die verhaal dwing. Maar dit werk nie met Eleanor nie. Ag nee, my goeie fucking bliksem. Dis omdat jy van kleins af met jou neus in 'n donderse storieboek gesit het, dat jy jou al hierdie kakwys gemaak het. Sprokies en feeverhale, operas waarin 'n vrou nie goed genoeg is nie, net omdat sy dit gewaag het om 'n lewe te hê, plase en paleise, drome en visioene en koetjies en die klawer en gansies in die groene gras. Het jy of hy ooit lank genoeg uit hulle beswyming gekom om mekaar in die oë te kyk en te praat oor waar julle met mekaar staan? Dit was nie nodig nie, ek weet presies waar ons met mekaar staan. Nee, jy het alweer namens almal besluit hoe jy in jou eie storie pas en dat jy 'n poepel verdien en nie 'n prins nie. Jy is alweer 'n aspoester, want dis waarmee jy gemaklik is. Intussen het jy met albei die blerrie Manole Blaniks by die huise aangekom, maar jy wil hulle nie aantrek nie, want net nou pas hulle, en dan moet jy erken dat jy dit in jou het om die prinses te wees. En dit het jou so skytbang, jy weet nie hoe het jy dit met jouself nie. Langs haar snak Annie na haar asem, en selfs Marie keer vermanend. Stadig, Eleanor. Maar Eleanor het genoeg gehad. Jy weet, Janie, soms werk dinge nie uit nie, en dan is dit oukei om daaroor ongelukkig te wees. Maar vandat ek jou ken, speel jy al hierdie rol, en saboteer jy al jou kanse op geluk. Jy date mans met Sunlight Liquid vir 'n ruggraat, of tienerseentjies in grootmenslywe, wat elke vrou meet aan die laaste blou movie wat hulle gekyk het. Ja, ek het gesê Max Rousseau is nie jou gewone styl nie, en ja, ek was bekommerd toe julle betrokke geraak het, maar ek het ook oë in my kop, en ek kan 'n vrou op 'n foto herken wat lief gekry het. Van wat ek op Marie se foon gesien het, is hy net so gereed om die grond te aanbid waarop jy trap. Om dit weg te bliksem, net omdat jy bang is vir wat 'n verhouding met so 'n man van jou gaan verg, is lafhartig. Teen hierdie tyd is haar keel so dik en seer, sy kry skaars die woorde uit. Eleanor, ek sou alles gee wat ek het om te sê is reg, want dit beteken ek moet net my vrese in my sak steek en dan is alles opgelos. Maar selfs sy vriend het my een kyk gegee en gesê, hy verdien beter. Ek was die een wat uiteindelik die moed by mekaar geskraap het om te vra of hy saamstem, en hy het. Eleanor se gesig raak wasig. Ek wil so graag wees wat hy nodig het, maar die oorbelle was 'n afskeidsgeskenk. Hy het dit voor my rok ingegooi en gesê ek moet dit hou as 'n herinnering dat ek 'n week lank my bes probeer het, maar dat ek nie. Verder kom sy nie. Ver af hoor sy Annie snak na asem, hoor sy hoe Marie hard en lustig vloek.
is sy bewus van Eleanor se wit gesig en die blou vlamme in die oë. Maar in haar het die leegheid skielik en skrikwekkend oopgebreek en op die hakke daarvan swiep die pyn waarvoor sy gewag het, so seer en so verpletterend dat die geweld daarvan haar vooroor druk en sy met haar arms om haar kop daarteen opkrul. Dit storm deur haar soos lava, ruk aan haar lyf, verskroei alles in haar wat hoop en vooruitsig was. Dis lang sekondes voor sy haar asem ingetrek kan kry en uiteindelik met 'n rou kreet kan uiting gee aan die oorweldigende gevoel van leed en verlies en mislukking wat al sedert Vrydag haar hele lewe in 'n woestyn verander het. Indien jy die volledige Sterre is vir altyd op YouTube wil volg, teken in op my kanaal. Dit doen jy deur op subscribe onder die video te klik. As jy op die klokkie klik, laat YouTube jou weet wanneer ek die volgende hoofstuk laai. Indien jy eerder die papierboek wil hê, kan jy dit bestel by Graffiti Boeke. Ek plaas die skakel in die beskrywingsboks hieronder. Sterre is vir altyd is slegs beskikbaar by Graffiti Boeke en Bargain Books.